Goeiemôre graad 1s en baie welkom by vandag se graad 1 wiskunde les. My naam is Juffrou Marieke. Op die skerm is daar 'n e-posadres, grade1@worksheetcloud.com. As jy enige vragies het vir Juffrou na vandag se les, dan vra jy vir mamma of vir pappa om jou te help en dan stuur jy 'n e-pos na die adres. Reg. So vandag gaan ons 'n bietjie woordprobleme doen. Of storiesomme soos van julle dit al ken. Ek hoop julle sien sommer baie uit na vandag se les en dat julle dit baie sal geniet. Graad 1s, ons gaan nou begin deur eers net lekker saam te tel en ons breintjies wakker te maak. Julle kan saam met juffrou in vywe tel. 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 Baie baie mooi. Nou gaan ons by 30 begin en terugtel in ene. 30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Goed, nou kan julle saam met juffrou die volgende getalname lees op die skerm. 2 7 10 8 13 10 15 1 3 5 14 4 6 9 Baie mooi graad 1s. Goed. Nou kan julle saam met juffrou die volgende sommetjie lees. Wian pak 10 appels in sakke. Hy pak 2 appels in 'n sak. Hoeveel sakke het hy nodig? Wian pak 10 appels in sakke. Hy pak 2 appels in 'n sak. Hoeveel sakke het hy nodig? Goed. Kom ons gaan teken eers die sommetjie vir ons om dit beter te verstaan. Kan julle sien op die skerm is daar nou appels? Kom ons gaan tel die appels. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stem julle saam dat daar 10 appels is? Goed. So wie aanpak 10 appels in sakke? Ons moet gaan uitvind hoeveel sakke gaan hy nodig hê om al die appels te pak of te verpak. So kom ons kyk. Daar is my eerste sak met 2 appels in. Daar is my tweede sak met 2 appels in. Daar is my derde sak. Hy het ook 2 appels in.
Soveel sakke het ons al hier. 1, 2, 3. My vierde sak het ook 2 appels in. En my vijfde sak het ook 2 appels in. Nou moet ons mooi gaan kijken naar wat hulle vir ons gevra het. Hoeveel sakke het hy nodig? So onthou nou, hulle vra nie hoeveel appels is daar nie, want ons weet daar is 10 appels. Hulle wil weet, hoeveel sakke het ek nodig om al 10 appels te verdeel? So kom ons gaan tel ons sakke. 1, 2, 3, 4, 5. Stem julle saam, daar's 5 sakke. So hoeveel sakke het Vian nodig gehad om al die appels te verpak? Dis reg, hy het 5 sakke nodig gehad. Goed, baie, baie mooi. Kom ons kyk na volgende een. Sam pak 12 piesangs in sakke. Hy pak 3 piesangs in 'n sak. Hoeveel sakke het hy nodig? So Sam pak 12 piesangs in sakke. Daar is die piesangs sommer klaar op die skerm. Ons gaan nou gaan kyk of daar 12 is. Hy pak hoeveel in 'n sak? 3 piesangs in 'n sak. Hoeveel sakke het hy nodig? Kom ons gaan kyk gou eers of ons 12 piesangs het. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Baie mooi, daar is 12 piesangs. Hy pak 3 in 'n sak. Daar is my eerste sak met 3 piesangs in. Daar is my tweede sak. Hy het ook 3 piesangs in. Die derde sak het ook 3 piesangs in. En die vierde sak het ook piesangs in, of 3 piesangs in. Hoeveel sakke het hy nodig? Onthou nou hulle vra, hoeveel sakke het hy nodig? Nie hoeveel piesangs daar is nie. Ons weet daar is 12 piesangs en ons weet daar is 3 in 'n sak. Kom ons kyk hoeveel sakke het ons gebruik. 1, 2, 3, 4. Sam gebruik 4 sakke om die piesangs te verpak. Prachtig, kom ons gaan aan. Mia bring 12 wortels vir haar 3 hase. Hoeveel wortels kan elke haas kry? Goed, hoeveel wortels kan elke haas kry? Ons weet daar is 12 wortels, kom ons gaan maak gou seker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. En hoeveel hase het sy? Dis reg, sy het 3 hasies. Die eerste hasie kry, ons moet nog gaan kyk hoeveel wortels kry elke hasie. So daar is 12 wortels en 3 hasies. Daar is my 3 hasies. Goed, nou gaan kyk ons hoeveel wortels kan ons vir elkeen gee. Die eerste hasie kry 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Weer vir die tweede hasie. En die derde hasie, hoeveel dink julle kry hy? Dis reg, ook 4. Ons het nou die wortels gelyk gedeel tussen al 3 hasies. Elke haas kry 4 wortels. Elke haas kry 4 wortels. Dis reg. Baie mooi, graad 1s. 4 kinders moet 8 snye brood gelyk opdeel. Hoeveel snye brood kry elke kind? So daar's 8 snytjies brood en daar's 4 kinders. Elke kind moet eweveel brood kry. Hoeveel brood gaan elke kind kry? Kom ons kyk. Daar is my 4 maatjies. Ons eerste maatjie kry 2 snye. Die tweede maatjie kry ook 2 snye. Die derde maatjie kry ook 2 snye.
En die vierde maatjie kry ook twee snye. Dink julle hulle het ewe veel brood gekry? Ja, jy is reg, want elkeen het twee snye gekry. So wat is die vraag? Hoeveel snye brood kry elke kind? So onthou nou, hulle vra nie hoeveel snye brood is daar al te saam nie, maar hoeveel snye brood kry elke kind? So elke kind kry twee snye brood. Baie, baie mooi. Graad 1 juffrou het weer so geniet om vandag by julle te kuier. Ek hoop julle het ook vandag se wiskunde les baie geniet. Vandag se les is aangebied deur Worksheet Cloud.